Jy betaal maandeliks om Netflix te kyk. Jy betaal DStv om DStv se programme te kan kyk. Jy betaal YouTube om op die net te wees. Hierdie dollar, $10 klub betaal jy ook per maand. Maar die verskil is, jy kan hulle produkte, al hulle healthcare en gesondheidsprodukte teen kosprys koop, wat jy nie kan kry in ons gewone winkels soos Clicks of daai plekke of apteke nie. Dis die een ding. Jy het nie nodig om dit te koop nie, maar omdat jy 'n lid is, kry jy dit teen kosprys. So wat kry jy dan nou vir die $10 wat jy 'n maand betaal terug? Jy kry 5 keer per maand betaling terug. Jy ontvang elke donderdag 'n betaling en aan die einde van die maand ook. Jy het nie nodig om 'n produk te verkoop of om 'n produk te koop en te verkoop aan iemand nie. Jy het nie nodig om enige bemarking te doen nie. Jy moet slegs vir mense vertel van hierdie wonderlike geleentheid. So, dis is as volg. Jy betaal $50 om in te gaan. Jy verwys mense na die Facebook page toe. As hulle belangstel, dan kry jy terug van hulle. Indien hulle nie belangstel nie, kry jy nog steeds terug. Jy moenie 'n korttermyn siening hê oor hierdie hele ding nie. Jy moet 'n langtermyn visie hê. Want oor 3, 4 jaar verder kry jy baie geld terug maandeliks. En dis alles in US dollars. Sit vir my 'n ja en indien jy belangstel om $50 uit te sit, as ook $10 per maand en om baie geld terug te kry. Sit vir my 'n ja in die kommentaar.